1 Johannes 3 vers 7 sê: Kinders, moenie dat iemand julle hieroor mislei nie. Elkeen wat reg leef, is regverdig net soos hy regverdig is. Ons is 'n nasie wat waarheid nodig het. Ons behandel simptome in ons samelewing, maar ons soek selde na die werklike genesing. Ons is so vinnig om die oppervlaksimptome te behandel. Ons kom selde by die hoofoorsaak van die probleem uit. Die hoofoorsaak van die probleme in ons land is sonde. Nie 'n gebrek aan wapenbeheer, 'n sukkelende ekonomie, 'n gebrek aan verdraagsaamheid of enige ander rede nie. Jesus het ons gewaarsku dat bedrieglike dae sou kom, volgens Matteus 24. En Johannes het ons aangespoor om nie mislei te word nie. Ons word omring deur bedrog, laster, manipulasie en voorgee. Dit is moeilik om die waarheid van die leuns te onderskei. Hoe kan ons seker wees? As die artikels wat ons lees nie ooreenstem met wat God se woord sê nie, is hulle vals. As die berigte wat ons hoor nie ooreenstem met wat hy sê nie, is dit onwaar. As die optrede wat ons aanskou nie deur die beginsels van die Here ondersteun word nie, het daardie individue nie integriteit nie. Die regverdiges sal regverdig optree. Kom ons noem sonde presies wat dit is: 'n oortreding van die goddelike wette van God en 'n smaad vir ons volk en nasie, volgens Spreuke 14:34. Kom ons wys met onvoorwaardelike vasberadenheid na die enigste genesing vir die probleem, die gestorte bloed van Jesus Christus, ons verlosser. Abba Vader, dankie vir hierdie kosbare woord. Powerful, Here. Dankie, Here, dat ons alles rondom ons kan meet volgens u woord, Here, en dat dit ons waarheid wees. Ons loof U, ons prys U en ons eer U in Jesus se naam. Amen.